laaste vers een keer sing, sonder musiek. Maar ons gaan dit doen terwyl jy self nou met God verbind is. En dan vertel jy vir hom, Here, U is my goeie tierenheid. Want goeie tieren is die Heer, sy goedheid eindig nimmer meer, sy trou en waarheid al krag, tot in die laaste nag is Hemelvader, baie dankie. Dankie dat ons voor U kon neerbuig. Dankie dat ons 'n opgewondenheid in ons het, omdat ons van U sing. En Here, ons weet dat U teenwoordigheid maak dit van so 'n aard, dat ons in ons harte wil uitroep, my Here en my God. Dankie Jesus dat U Gees vir ons beskikbaar het. En Here, en wanneer ons U Gees in ons het, is ons honger, Here, en is ons dors om meer van U woord te hoor. Sal U ons dan seën en aanraak vanmôre, en sal U ook ons prediker aanraak in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. En almal sal sê amen. Prys die Here. Dr. Rimmer, vloer is joune. Mag die Here jou seën, aanraak en mag hy ons bederf. Ek weet nie of jy hierdie ergie nodig het. Kyk net as 'n so beskerming. Maar. Ek gaan op die lig sit. Ek gaan tot 3 ja. Ek wil speel 1, 2, 3. Ja, 3. So sag. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Nee, dit nie nou. Ek dink ons moet maar vandag daar sit dan. Kom hier reg op sien. 1, 2. Ek kan altyd die naam staan. 1, 2, 3. Het julle my gehoor? Ja. Ja, Hier raak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Klas nou aan. 1, 2, daar kom ons. Daar kom ons. Want dat net aansit. 1, 2, 3. Ons loop weg. 1. Kan julle my hoor? Ja. Wil julle my hoor? Ja. Ons het 'n verskil tussen kan julle my hoor en wil julle my hoor? En kan ek myself hoor en wil ek myself hoor? Wat gaan jy doen? Ek gaan 'n opname maak. Maar hoekom gaan jy staan? Ons ding wat hy op sy eie Sy's gewoond ons staan nie stil hier voor nie. sê jy nou? Sy's gewoond ons staan nie stil hier voor nie. Sy moet ons volg. Vind soos my voor, maar seker nie my. Nie omstak het staan nie. Is jou wekker wat gelei het wat sê jy nou opstaan? Vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korag, wat Psalm. Dit is Psalm 84. Hoe lieflik is U woninge. Hoe lieflik is U woninge, o Here van die leerskare. My siel verlang, ja smag na die voorhoof van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs van die mossige huis en die swaap een nes vir haar waar sy haar plekkies neerlê, naamlik U altaar, Here van die leerskare, my koning
en my God. Vers 5. Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig. Welgeluksalig is die mens wie se sterkte in u is en wie se hart die gebaande weë is. Vers 7. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here God van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o God van Jakob. O God ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van die gesalfde. Want 'n dag in u voorhowe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van goddeloosheid. Want die Here God is 'n som en skuld. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op U vertrou. Amen. Amen. Vir die musiekleier, vers 1, op die gebied, so staan instrument vir die musiekleier, die sangleier, op 'n snaarinstrument van die kinders van Korag. Die Koragiete was by die stam van Levi en hulle het gehelp met die tabernakeldiens en later met die tempeldiens. Hulle was eintlik, kan ons sê, die deurwagters. Hulle was die diakens aan diens by die deur. En hulle het hierdie mooi psalm geskryf. Vir die musiekleier op die gebied van die kinders van Korag, wat psalm. Hulle sê in vers 5, welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig. Welgeluksalig is die mens wie se sterkte in u is en wie se hart die gebaande weë is. Dan sê vers 7, as hulle deur die droë laagte trek, as hulle deur die droë laagte trek, dit beteken dat hierdie mense van wie nou praat, aan die beweeg is. Hulle trek mos. Hulle trek van die een punt, trek hulle na die ander. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Nou weet ons waarheen hulle op pad is. Ons weet ook hulle kom van hulle huise af. Nou trek hulle en op pad na Sion, elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Op pad na Sion toe moet hulle deur die droë laagte trek. Hulle trek deur die droë laagte en agter hulle breek dit uit in fonteine. Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Sion in die Ou Testament is die naam van die aardse Jerusalem. Want Sion was die berg waarby Jerusalem gebou was. Nou is hulle op pad na Jerusalem om te gaan aanbid voor die Here. Maar op pad van hulle huise af na Jerusalem, na Sion, moet hulle deur die droë laagte gaan. Daar's nie water nie. Dis woestyn. Die 2020 Afrikaanse vertaling vertaal dit met as hulle deur die vallei van Baka gaan. Die New King James sê when they go through the valley of Baka.
So wat met droë vallei of droë laagte vertaal word, in die 53 vertaling, word vertaal met die vallei van Baka. Baka is die Hebreëse woord vir droë laagte. Hulle gaan om te aanbid in Sion in Jerusalem. En ons is ook op pad na Sion toe. Ons is almal op pad na Sion toe, maar nie na die aardse Sion toe nie. Ons is op pad na die hemelse Sion toe. In die Nuwe Testament word Sion gebruik vir die hemelse Jerusalem. Daarom sê Hebreërs 12 vers 22, julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en by 10.000 engele. Halleluja. Ons is op pad na die berg Sion. Ons is op pad na die hemelse Jerusalem. Vanaf vergelegen. Nou wil ek by julle ietsie weet. Het julle geweet, dit is my vraagie aan julle, het julle geweet dat julle nie julle hele lewe lang van vergelegen gaan woon nie? Moenie dink julle gaan nog vir altyd en altyd hier in vergelegen wees nie. Nee, want julle is op pad na die berg Sion. Julle is op pad na julle hemelhuis. Hierdie is 'n tydelike ruspunt. Jesus sê in Johannes 14, laat julle hart nie ontstel word nie. Glo in God, glo ook in my. Te berei. Dis waar ons op pad is. Maar om van vergelegen af by die nuwe Jerusalem uit te kom, moet julle deur die droë laagte trek. Julle moet deur die vallei van Baka trek. Toe my kleinseun 5 jaar oud was, Jakob, het ek op Psalm 23 geleer. Vers 4 sê, al gaan ek ook in 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, U vertroos my. En daar slaan hy sy vinger in die kar se deur vas. Toe is hy 6. Ek bel hom, ek sê, Jakob, wat het gebeur my kind? Hy sê, oupa, ek het my vinger in die motor se deur vasgeslaan. Ek sê, ja, en toe? Oupa, toe ek my vinger in die kar se deur vasgeslaan het, was ek in die dal van doodskade. Die dal van doodskade weer is 'n ander woord vir Baka. Dus die droë vallei. Nou wil ek so 4 of 5 gedagtetjies uit hierdie Psalm met julle deel vanmôre. Eerste ietsie oor die grondliggende kenmerke van Baka. Baka is 'n Hebreëse woord, maar sy betekenis is onseker. As jy dus in die Hebreëse woordeboek die woord Baka naslaan, dan gaan jy op sekere variante afkom, soos byvoorbeeld ontbering, krisis, droë laagte, dis die plek waar jy eintlik nie wil wees nie, maar waardeur ons moet gaan op pad van vergelegen, of op pad van die plek waar jy vroeër jare gewoon het, na die nuwe Jerusalem. Baka se naam, se betekenis is onseker. En dit is waarom verskillende Bybels Baka verskillend vertaal. Sommige vertalings noem dit selfs the Valley of Tears. Dis hierdie ou tranedal waarin ons lewe, waar ons trane stort. Dit is Baka. Vers 5 sê,
Welgeluksalig is hulle wat woon in u huis. En dan verder vers 7, as hulle deur die droë laagte trek. Wie trek dan deur die droë laagte? Hulle wat woon in u huis. Partykeer vra mense hierdie onsinnige vraag: waarom gebeur slegte goed met goeie mense? Nee. Almal wat woon in die huis van die Here moet op pad na die berg Sion, op pad na die nuwe Jerusalem, moet deur die vallei van Baka gaan. Trouwens, alle mense gaan deur Baka. Die betekenis van Baka is onseker, dan die ligging van Baka is onbekend. As jy nou na die kaart van Kanaan of Israel sou kyk, in Jerusalem lê hier suid, kan jy van die noorde af afgaan, Jerusalem toe, Sion toe, van die weste, ooste, van die suide, en van watter kant jy ook al kom, gaan jy deur Baka. Baka se ligging is dus onbekend. Van waaraf jy ook kom, daar gaan jy Baka aantref. Dus bestaan Baka nie as 'n werklike vallei nie. Dit bestaan teoreties, maar dit bestaan werklik. Want die plek van pyn is nie 'n gedagte nie. Ek sê die plek van ontbering is nie 'n skim nie. Dis 'n werklike plek. Maar deur almal van ons, of al julle hier in hierdie plek, wat almal ouer mense is, waardeur julle al gegaan het. Elkeen van ons wat hier sit, het al deur Baka gegaan. Dis die derde punt. Eerstens is sy betekenis onseker, tweedens is sy ligging onbekend. As jy jou maar weer kry, is jy in die vallei van Baka. Partykeer kom hy 'n bietjie ver aan, kan jy sien daar is moeilikheid. Jy kan ver sien daar is moeilikheid, maar soms maak jy jou oë oop en as jy binne in Baka. Nou ja, ek is ook oud genoeg om al deur Baka te gekom het. Toe ek 20 jaar oud was en studeer het hier by Tikkies om 'n predikant te word, het ek my laat doop. En toe ek my laat doop het ek my kerk verloor, het my ouers verloor, het my toekoms verloor, my familie verloor, ek het my broer verloor, ek het net nie my pot verloor. Ek was in Baka, in 'n plek van pyn, in 'n plek van hartseer, daar was ek. Ja. En ek het al dikwels in my lewe, net soos julle almal wat hier sit, geliefdes aan die Here afgestaan. Toe my oudste seun 15 jaar oud was, is hy tragies oorlede. En ek en Helen het saam deur die vallei van Baka gegaan. En een van die gevolge, een van die produkte van Baka by Helen, was dat sy hierdie boekie geskryf het, Embraced by Grace. Dis 'n boekie wat vertel hoe sy deur Baka gekom het. Sy gebruik nou nie die woord Baka nie, maar hoe sy die proses van selfmoord hanteer het in haar eie lewe, nadat ons kind sy hand aan sy eie lewe geslaan. En daar het ek ook weer alles verloor. My huis, my motor, my inkomste, my vriende. Maar as julle mooi kyk, sal julle sien ek staan nog op my voete. Kan julle dit sien? Ek staan nog op my voete. Want Baka het my nie teen die grond neergeslaan nie.
Yes. Dis nie nodig dat jou gebeente in Baka lê en verblyk in die son nie. Jy kan Baka oorwin. Jy kan deur Baka trek. As jy deur die droë laagte trek, kan daar ook sekere resultate wees. Jy maak dit 'n fonteinland. Maar daarby gaan ek nou kom. Tweede punt wat ek wil doen, tweede gedagte wat ek wil bespreek is, wie is die oorwinnaars oor Baka? Wie is die mense wat gereed maak? Eerste, grondliggende kenmerke. Tweedens, gereedmaking vir Baka. En in die Psalm is daar 3 tekste, vers 5, vers 6 en vers 13, wat die woord welgeluksalig gebruik. Welgeluksalig, 'n mooi Afrikaanse woord. Blessed, in Engels, geseënd. Vers 5, geseënd is hulle wat woon in u huis. Dis die mense wat Baka oorwin. Yes. Wys my iemand wat gereeld kerk toe gaan. Wys my iemand wat die emosionele ondersteuning van 'n gemeente ondervind. Wys my iemand wat gratis kom braaivleis eet saam met ander. Soos deur die gemeente gereël, waar jy sosialiseer, waar jy vir mekaar kan bid. As jy daar by die deur inkom, kan iemand vir jou vra, hoe gaan dit met jou? Dis die voordele van die huis van die Here. Julle hoor sy woord. En dan sê die versie verder, hulle prys u gedurig. Iemand wat God prys, is iemand wat Baka oorwin. Dink maar terug aan jou eie verlede. Dink terug aan die tye toe jy in die vallei van doodskaduwee was. Hoe dat die feit dat jy in 'n verhouding met God gestaan het, jou deurgedra het. En hier staan ek nog steeds op my voete. En ek wil dit vanmôre sê, Baka sal my nooit onderkry. Ek sê, Baka sal my nooit onderkry nie. Waarom nie? Want ek woon in die huis van die Here. Want ek prys die Here gedurig. Wat sê hy dan verder? Hy sê in vers 6, welgeluksalig is hulle wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande weë is. 'n gebaande weg is 'n oopgetrapte pad. In my hart is daar 'n oopgetrapte pad, die pad van die woord. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou? Deur dit te hou na die woord. Ek soek u met my hele hart, laat my nie afdwaal van die gebooie nie. Ek het die woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig. En daarom is ek 'n oorwinnaar, en 'n potensiële oorwinnaar oor Baka, wanneer hy weer vorentoe aankom. Want Baka kom nie net een keer nie. Ek het 3 keer in my lewe deur groot Bakas gegaan, wat my al 3 kon vernietig het. En ek het deur 'n sweterjoel klein Bakas gegaan, net soos julle almal. Nou kom ons by die derde gedagtetjie, en dit is dat wanneer jy in Baka is, dan bid jy. Verstaan vers 9 en 10. Vers 9 sê, Here God van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o God van Jakob. En vers 10, kyk en aanskou die aangesig van die gesalfde. Nou kyk op is 4 kort woordjies. Hoor, luister. Dis die persoon wat in die Baka stap wat besig is om te bid. En te sê, kyk, aanskou, want wanneer jy deur Baka gaan, het jy nie tyd vir lang gebede nie.
Jy het nie tyd vir mooi gebedjies wat jy opsê nie. Jy het nie tyd vir mooi fancy uitsprake nie. Jy beseer, jou pyn is reëel. Jy roep uit en jy sê, hoor, ons luister. Dis wanneer Romeine 8:26 ook waar word wat sê, en net so kom op die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Daar is 'n tyd in 'n mens se lewe wanneer jy baie seer het, wanneer jy nie weet hoe om te bid nie. Wat moet jy nou vir God vra? Wat moet jy vir hom sê? En net so kom op die Gees ons swakhede te hulp, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in. Met onuitspreeklike sugtinge. Nou ou mense weet wat dit beteken om te sug. Jong mense ken dit nie so goed nie, maar ou mense. Kan ek julle 'n bietjie hoor sug asseblief? Dis 'n aksie wat julle goed ken, nee. Ja, ons sug maar so van tyd tot tyd. Maar nou, wanneer ons sug, vers 23 van Romeine 8 sê ons sug, vers 26 sê die Gees sug. Hy neem eintlik ons pyn en ons sugte, ons versugtinge, en hy sug dit in die hart van God uit. Want die Heilige Gees wat in die hemel voor die troon van God manifesteer in die vorm van 7 vuurvakkels, is by die Vader. Jesus sit aan die regterhand en die Heilige Gees neem ons pyn wanneer ons in baka is en hy sug dit in die hart van God uit. En hier is die vraag: verstaan die Vader op die troon wat die Heilige Gees bedoel, wat die inhoud van die sug is? As ek sug en Helen is naby, dan sê sy vir my, voel jy sleg? Ek sug nie sommer nie. Ek sug as ek 'n rede het om te sug. Of as sê ek my werk gee wat ek nie wil doen nie, dan sug ek. Dan sê sy, vir wat sug jy so? Staan op en gaan doen dit. Sê ek, maar ek is besig. Sy sê, jy sit dan net daar op die stoel. Ek sê, ja, maar ek sit en dink. Nou ja, God verstaan die sugte van die Heilige Gees. Hy kan dit dekodeer. Dis ongeformuleer. Dis ongeartikuleer, maar die Vader dekodeer dit. Die decodes het. Want die volgende versie sê, Romeine 8:37, en hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. Dit is 'n wonderlike saak, dat wanneer ons bid, die Vader ons verstaan. Hy hoor ons nie net nie, hy verstaan ons. Nou kom ons by die 4de gedagtetjie uit hierdie mooi Psalm, en dis in vers 12, wat sê, want die Here God is 'n son en skild. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Die Here God is 'n son. So die Here word met die son vergelyk. Met ons son. En by ons son, wat hy gemaak het, kry ons lig, ons kry energie, en ons kry krag. Maar die son gee lewe aan alles, die son laat alles groei. En ons neem die vleis en die groente en die vrugte, wanneer die son se bemiddeling met energie gevul word, neem ons in ons liggame in, en op daardie wyse gee die son aan ons energie, en gee die son aan ons krag,
Gee die son aan ons lig. Ek het op Prieska gepreek. Toe sal 'n ou pastoor, die drink so oud soos ek. Toe sê ek, "Nou, waar gaan jy nou heen? As jy hier klaar is op Prieska?" Ek sê, "Dan ry ek Douglas toe, gaan preek ek daar." Hy sê, "Dan?" Ek sê, "Dan ry ek Pretoria toe, dan preek ek daar." En dan Sabie toe. Dan Nelspruit toe, Bombela, dan gaan preek ek daar. Dan Leidenburg toe, dan kom ek terug en preek ek in Kreersdorp. Hy sê, "My genade, waar kry jy die energie?" Ek sê, "By die son." Want die Here God is 'n son en skuld. Nie skuld nie, skuld. Hy beskerm ons. Nie net dra ons die skuld van die geloof nie, maar God is self 'n skuld. Dis iets om te weet. Soms het jy nie tyd om die skuld van die geloof op te tel nie, en dan beskerm God jou sommer van hoe af. Ek het in September verlede jaar juist daar die pad van Prieska af Douglas toe gery. Ek en my Hollandse swaar en skoonsister het ons so afkom voor ons by Douglas kom ry oor die Oranje rivier, waar die Oranje en die Vaal rivier in mekaar loop, en ek gaan af en skielik vernou die pad. En waar ek op die streep gery met 'n stuk teer daar, val daar die teer skielik weg, en net hier is daar 'n slaggat, 'n pothole. En ek het my spoed al reeds begin verminder, ek was seker op 110. Ek tref daar die slaggat so diep gaan. Ek het gedog ek ry in 'n klip of rots of 'n ding vas, maar die motor se wiel ruk so in my hande en ek hou net en ek probeer die rem so stadig gaan trap en die motor verloor spoed en omtrent 150 meter verder kom ons tot stilstand. Met die twee wiele nog steeds op die teer, en die twee wiele die grond, al twee flenters. En die voorste wiel, die hele wiel het uit mekaar uitgebreek. Die rim was in twee stukke. En iemand het my beskerm. Iemand het my beskerm, en toe mense nou kom en ons begin help, en die mense wat ek op pad was naby, en ek ook gou gekom, vertel hulle vir my dat daar juis op grond van daardie gat 'n ongeluk was waar iemand die motor nie kon beheer nie, omgeslaan en mense het gesterf. Hier staat ek 'n lewende lywe voor julle. Is God nie goed nie? Sal jy die Here ook vertrou om 'n skuld te wees in jou lewe? 'n Son en 'n skuld. Hy sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat opregtig wandel nie. En aan die 5de gedagte, wat het ons so gehad? Ons het gehad grondliggende kenmerke van Baka, tweedens gereedmaking vir Baka, welgeluksalig, derdens 'n gebed in Baka, vierdens nie dat ek sê, maar kom ek sê dit, maar 'n geloofsuitspraak. Ek glo God is 'n son. Amen. Ek glo God is 'n skuld, want die skrif sê so. En dan gevolge van Baka. Dit is vers 7 en vers 8. Vers 7 sê, as hulle deur die droë laagte trek, kyk nou hier gaan ek nou deur die droë laagte, dan maak hulle dit 'n fonteinland. Net so ver as wat jy loop, so ver breek die waterfonteine hier agter jou uit, sodat ander mense wat agter jou aankom en dieselfde pyn en krisis ondervind as wat jy ondervind,
uit jou ervaring kan leer en versterk word. Ja. Agter jou breekfontein, maak dit 'n fontein aan. Ook oordek, dis vers 7, ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Wie gee die reën? Hoe sê Handelinge 14 vers 17? God het homself nie onbetuig gelaat nie, deur goed te doen, van die hemel vir ons reën en vrugbare tye te gee, en ons harte met voedsel en vrolikheid te vervul. God het goed gedoen, deur van die hemel af vir ons reën en vrugbare tye te gee. Dus wees saam met my in Baka, en wanneer is hy saam met my in Baka? Hy sê ook oordek die vroeë reën, nie die laat reën nie. Nie wanneer jy amper deur Baka is nie, maar wanneer jy pas in Baka ingekom het, in die droë vallei jy's nog maar net in die probleem, dan begin die reën van God uit die hemel uit op jou druk en uitgestort word oor jou siel. Amen. God doen dit. Ek sê hy doen dit. Hoeveel keer was God teenoor ons getrou? Hy is 'n goeie God. Die Here is 'n goeie God. Ook oordek die vroeë reën met seëning. Dan vers 9, hierdie mooi woorde, hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Hulle gaan van krag tot krag. Dan herinner dit my aan hierdie wonderlike woorde in Jesaja 40. Jesaja 40 is Juda en Israel besig om te kla teenoor God. Waarom sê jy dan, Juda, o Juda, en waarom spreek jy, o Israel? En wat sê Juda en Israel? My weg is vir die Here verborge, en my reg gaan by my God verby. Hulle het op 'n plek gekom waar hulle gedink het, gevoel het, God weet nie meer wat in hulle lewe aangaan nie. My weg is vir die Here verborge. As jy deur 'n diep Baka gaan, dan voel jy soms so. Weet die Here nog van my? Maar Juda sê dit prontuit, my weg is vir God verborge. Israel sê, my reg gaan by my God verby. Ek word onregverdig behandel. Hoeveel keer in jou lewe het jy nie al die ervaring gehad dat mense of instansies of wat ook jou onregverdig behandel het nie? En dis die klag. Maar dan antwoord die profeet in vers 28 van Jesaja 40. Weet jy dit nie? Het jy dit nie gehoor nie? So mooi, dis so mooi, dis amper asof hy met 'n kind praat. Dis amper asof ons 'n klomp klein kindertjies is in die profeet sê nou, nadat ons so geklaar en gemor het oor God, en nee, hy weet nie van my nie, en hy tree nie, hy laat nie dat die mense my reg behandel nie, alles is in my lewe, en dan kom die profeet en hy sê, weet jy dit nie? Het jy dit nie gehoor nie? 'n ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat,
En die jong manne struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Hulle gaan van krag tot krag. Vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korah, op die Psalm. Hoe lieflik is die woninge, o Here van die weerskare. My siel verlang, ja smag. Hierdie Koragiete wil by die kerk uitkom, hulle wil by die tabernakel, by die tempel, hulle wil daar wees. My siel verlang, ja smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Vers 4, selfs van die mossie huis en die swaalkie nes vraag, so veilige plek is die huis van die Here. Swaalkies maak daar nes, daar raak 'n paar tradisie, daar is 'n spinnekoppie, is dit nie waar nie? Selfs van die mossie huis en die swaalkie nes vraag, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik die altare, Here van die leerskare, my koning en my God. Wel geluksalig is hulle wat woon in die huis, hulle prys U gedurig. Wel geluksalig is die mens wie se sterkte in U is, en wie se hart die gebane weer is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag, die word al sterker. Wat? Al hierdie moeilikheid wat ek het, maak dit my sterker? Ja. Dis nie die ou wat stroom afspoel, wie se spiere ontwikkel nie. Dis die een wat stroom opbeur, wie se spiere ontwikkel. Amen. Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van ons sal verskyn aan God in Sion. Here God van die leerskare, hoor my gebed, luister tog die God van Jakob. O God, ons skuld kyk en aanskou die aangesig van die gesalfde. Want 'n dag in die voorhoewe, vers 11 is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van goddeloosheid. Want die Here God is 'n som en skuld. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat opregtig wandel nie. Here van die leerskare, welgeluksalig is die mens wat op die vertrou. Halleluja. Here, moet ek van die boekies sê? Ja, hier is hulle se boekie. In Engels. En hier is my boekie. Een van die grote wat voor baie jare geskryf het. Atlas van die Hemel, ek het ook verlede keer hier gehad. Al die boekies is R100 elk. Atlas van die Hemel vertel hoe dit in die hemel is. Uit die Bybel. Ek was nog nie in die hemel nie, maar ek weet hoe groot God se troonsaal is. En ek weet wat kleur die troon is waarop God sit, die troon van genade, dat daar die troon blou van kleur is. Ek weet dat die Heilige Gees in die troonsaal van God staan. Ek weet ek kom goed oor die hemel, maar dit ek uit die Bybel geleer. En dis baie wonderlik hoe dit kom lees. Kan ons dit hier los, kan ons dit uitvat, wat kan ons maak? Dis al kyk wat is maklik en As jy nie geld by jy het nie, hier reg voor die boek, hier waar ek wys, daar is my bankbesonderhede. Jy kan die boekie vat, altyd boekies vat, of jy kan 'n foto neem met die selfoon van die bankbesonderhede as jy die enetjie wil hê, en dan betaal jy dit oor 'n week of 2 weke, of wanneer ook al betaal jy die geld geset. Is dit 'n goeie, soos hulle in Engels sê, deal? Beteken dit ek vertrou U?
Ek vra, beteken dit ek vertrou u? Dat as ek, ja, mense is baie vertrou, Absoluut. Dis natuurlik nie een groot sondaar hier onder hierdie kom wat nie sal doen. Almal as klein sondaartjies teen hierdie tyd. Wat sou ons doen? Haal hom af hier waar hy sit. Baie dankie, dit was my voorreg om te doen. Baie Gaan ons nou met ander oë na Psalm 84 kyk. Wanneer gaan ek met ander oë na myself kyk? En nie vir myself eintlik, maar meer, hoekom is jy hier? Hoekom is jy in hierdie toestand? Maar net om vir die Here dankie te sê, van krag tot krag. Is dit nie moment? Dit ons verblessing dan. Ons waardeer jou. En Dr. Lemmer is nog by ons Sondag. Is baie welkom om Sondag te kom te kuier. Gaan dit Psalm 84b wees. Nee, Dis 'n nuwe verrassing wat vir ons wag, hè? Ja. So kom ons luister gerus. Ag, mooi nog mense. Julle is almal welkom daar by ons en mag ons maar net hierdie oomblikke geniet in Jesus naam. Ons gaan nou afsluit. Daar's iets wonderliks wat vir ons wag hierso by die koffie en tee. En terwyl u dan doendag gaan wees met die bestel van die boekie, die betaal van die boekie, nee, ek kan so lank uitvat. okay. Dan praat ons met mekaar hier later. Ons gaan nou afsluit met 'n laaste lied en dan gaan ons ook op u wag vir tiendes, vir offergawes, wat jy ook al vir die Here wil gee vandag. En dit gaan alles vir die dienswerk van die Here. Ons het Sondag afgesluit met hierdie lied. Will you walk with me through the darkest night when my world goes wrong? Will you make it right? Will you guide my lips in all I say? Will you walk with me every day? Dis ons lewe, né? En presies dit wat die dokter nou van praat. Dis hoe ons lewe is. Ons maak die beste daarvan. Moet ons sing? Kom ons sing. Will you walk with me through the darkest night? Will you make it right? Will you guide my lips in all I say? Will you walk with me every day? When I'm tired and weak, will you make me strong?
totdat die geklank van die woord kon sit. Baie dankie dat ons lewe kon meet aan die woord. En dankie Here dat die lewe nie 'n uitdaging is nie, maar 'n lied, omdat ons dit saam met U doen. Daarom bid ek maar net Here dat ons almal sal seën, almal sal aanraak in ons pyn en ons behoeftes, Vader, dat ons elkeen sal weet daar's 'n God in die hemel wat oor my die waak hou. Ek bid dit alles in Jesus naam. Amen.